Spreuke 4. Hoor julle seuns na die tug van die Vader en luister om insig te leer ken, want ek gee aan julle goeie lering, verlaat my onderwysing nie. Want toe ek 'n seun was by my vader, teer en enigste voor my moeder, het hy my geleer en vir my gesê, laat jou hart my woorde vashou, onderhou my gebooie, dan sal jy lewe. Verkry wysheid, verkry insig, vergeet nie en wyk nie af van die woorde van my mond nie. Verlaat dit nie, dan sal dit jou bewaar. Kry dit lief, dan sal dit jou bewaak. Die beginsel van die wysheid is, verwerf wysheid en verwerf insig deur al wat jy besit. Hou dit hoog, dan sal dit jou verhoog. Dit sal jou eer as jy dit omhels. Dit sal 'n lieflike krans gee vir jou hoof, dit sal jou 'n suurlike kroon verskaf. Hoor my seun en neem my woorde aan, dan sal die lewensjare vir jou vermeerder word. Die weg van die wysheid onderrig ek jou, ek laat jou die spore van opregtheid betree. As jy loop, sal jou tree nie belemmer word nie, en as jy hardloop, sal jy nie struikel nie. Hou vas aan die tug, laat dit nie los nie, bewaar dit, want dit is jou lewe. Kom nie op die pad van die goddelose en betree die weg van die slegtes nie. Vermy dit, gaan nie daarop nie, wyk daarvan af en gaan verby, want hulle kan nie slaap as hulle geen kwaad doen nie, en hulle slaap is weg as hulle nie tot 'n val bring nie. Want hulle eet brood van goddeloosheid en drink wyn van gewelddadigheid, terwyl die pad van die regverdige soos die lig van die môreglans, wat al helderder word tot die volle dag toe, is die weg van die goddelose soos duisternis, hulle weet nie waaroor hulle sal struikel nie. My seun, luister na wat ek sê, neig jou oor tot my woorde, laat hulle nie wyk uit jou oë nie, bewaar hulle binne in jou hart, want hulle is die lewe vir die wat hulle vind en 'n genesing vir hulle hele liggaam. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Verwyder van jou die valsheid van mond, en hou ver van jou af die verkeerdheid van lippe. Laat jou oor reguit kyk en jou ooglede hulle reg voor jou uithou. Maak die pad van jou voet gelyk en laat al jou weë vas wees. Wyk nie regs of links af nie, hou jou voet ver van boosheid. Spreuke 5. My seun, luister na my wysheid, neig jou oor tot my insig, dat jy volle oorleg kan behou en jou lippe kennis kan bewaar, want die lippe van die vreemde vrou drup heuningstroop en haar verhemelte is gladder as olie, maar op die end is sy bitter soos wilde al, soos 'n swaard aan weerskante skerp. Haar voete daal na die dood toe af, haar tree streef na die doderyk toe, dat sy die pad na die lewe nie sou inslaan nie, wankel haar gange sonder dat sy dit weet. Luister dan nou na my, julle seuns, en wyk nie af van die woorde van my mond nie. Hou jou weg ver van haar af en kom nie naby die deur van haar huis nie, sodat jy nie jou bloei aan ander gee en jou jare aan een wat onbarmhartig is nie, sodat vreemdes hulle nie versadig met jou vermoë en jou moeitevolle arbeid in die huis van 'n uitlander kom nie, en jy uiteindelik moet steun as jou liggaam en jou vlees verteer is, en moet sê, hoe het ek die tug gehad in my hart die kastyding versmaad, en nie geluister na die stem van my onderwysers en geen gehoor gegee aan die wat my geleer het nie. Amper was ek heeltemal in die ongeluk, in die vergadering en die gemeente. Drink water uit jou eie reënbak en strome uit jou eie put, sal jou fonteine buitentoe oorstroom, waterstrome op die pleine. Hulle moet vir jou alleen wees en nie verander saam met jou nie. Mag jou fontein geseënd wees en verheug jou oor die vrou van jou jeug, die lieflike wildsbokkie en aanvallige steenbokkie. Laat haar boesem jou altyd vermaak. Mag jy in haar liefde gedurig deur bedwelmd wees. Maar waarom sou jy, my seun, by 'n vreemde bedwelmd raak en die boesem van 'n ontugtige omhels? Want elke mens se wees voor die oë van die Here, en hy weeg al sy gange. Sy eie ongeregtighede vang hom, die goddelose, en in die vangstrikke van sy sonde word hy vasgehou. Hy sal sterf deur gebrek aan tug, en deur die grootheid van sy dwaasheid sal hy dwaal. Spreuke 6. My seun, as jy vir jou naaste borg gestaan het, vir 'n vreemde jou handslag gegee het, verstik is in die woorde van jou mond, gevang is deur die woorde van jou mond, doen dan dit, my seun, om jouself te red, want jy het in die hand van jou naaste geraak. Gaan werp jou neer en bestorm jou naaste. Gun jou oë geen slaap en jou ooglede geen sluimering nie. Red jou soos 'n gemsbok uit die hand en soos 'n voël uit die hand van 'n voëlvanger.
gaan na die muurleier, kyk na sy weë en word wys. Hy wat geen aanvoerder, opsigter of heerser het nie, maak sy brood klaar in die somer, bere sy voedsel weg in die oestyd. Hoe lank leier sal jy lê, wanneer sal jy opstaan uit jou slaap? Nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie sluimer, nog 'n bietjie hande vir hom uit te rus. So kom dan jou armoede soos 'n rondloper en jou gebrek soos 'n gewapende man. Die deugniet en kwaaddoener is hy wat met valse mond rondloop, wat met sy oë knip, met sy voete beduie, met sy vingers tekens gee, en wie se hart valse streke is, wat altyd onheil bewerk en tweedrag saai. Daarom sal sy ondergang skielik kom. Onvoorsien sal hy verbreek word sonder dat daar genesing voor is. Hierdie 6 dinge haat die Here en 7 is vir sy siel 'n gruwel. Trotse oë, 'n leenagtige tong en hande wat onskuldige bloed vergiet. 'n hart wat onheilsplanne beraam, voete wat hastig na die kwaad toe loop, een wat as valse getuies leuns uitstrooi en tussen broers tweedrag saai. Bewaar my seun die gebod van jou vader en verwerp die onderwysing van jou moeder nie. Bind dit gedurig deur op jou hart, hang dit om jou hals, mag dit jou lei as jy wandel, oor jou wag hou as jy slaap en jou toespreek as jy wakker word. Want die gebod is 'n lamp en onderwysing en lig en die teregwysinge van die tug en weg tot die lewe, om jou te bewaar vir 'n slegte vrou, vir die gevlei van 'n vreemde tong. Begeer haar skoonheid nie in jou hart nie en laat sy jou nie vang met haar ooglede nie, want vir 'n hoer verval 'n mens tot 'n stuk brood en 'n ander se vrou maak jag op 'n kosbare lewe. Kan iemand vuur in sy skoot dra sonder dat sy klere verbrand? Of kan iemand op gloeiende kole loop sonder dat sy voete brandwonde kry? Soos dit met hom wat by die vrou van sy naaste ingaan, elkeen wat haar aanraak, sal nie ongestraf bly nie. En die word nie verag as hy steel om sy begeerte te bevredig nie, omdat hy honger het. En as hy uitgevind word, moet hy 7voudig vergoeding gee. Al die goed van sy huis moet hy gee. Hy wat oorspel pleeg, is sonder verstand. Hy wat sy eie lewe wil verwoes, hy doen so iets. Sla en skande sal hy kry, en sy smaad sal nie uitgewis word nie. Want jaloersheid is 'n toorngloed in 'n man, en op die dag van wraak verskoon hy nie. Hy neem glad geen losprys in aanmerking nie, en hy willig nie in nie, al maak jy die omkoopgeskenk nog so groot.